gaan begin deur konsentrate te verduidelik. Konsentrate kom gewoonlik voor in 'n suiker, alkohol of 'n olie basis en dis die geursel of die essens waaruit daardie spesifieke produk bestaan, soos byvoorbeeld amandel. Wanneer ons gaan kyk na dips, is dit dan 'n vermenging van verskillende konsentrate wat volgens 'n resep saamgevoeg word om 'n dip te vorm. Ons vind so baie dat hengelaars sommer by die huis staan en 'n paar produkte bymekaar gooi en dan beweer daar is nou 'n dip gevorm. Daar gaan baie navorsing in by die ontwikkeling van 'n dip. Dips word nie net gebou en saamgevoeg en op die rak gesit en verkoop nie. Daar word baie navorsing gedoen voordat dit saamgevoeg word. Nadat dit saamgevoeg is, word dit deur 'n toetsproses geneem deur van die tophengelaars in verskeie provinsies en dan eers as almal konsensus het, dan staan daardie dip bekend onder 'n spesifieke naam en gaan dit rak toe in die mark om verkoop te word. Wanneer dit kom by boldips, is daar twee prosesse wat gevolg word. Van die vervaardigers vat die kort pad en hulle sal 'n boldip vat om die produk, die actual resepte dip te vat, dit goedkoper te maak en dit dan sodoende as 'n boldip op die mark te sit. Dis nie die manier om te gaan nie. Die doel van 'n boldip is om nog steeds dieselfde effektiwiteit as met 'n dip te kry, maar dat daar 'n carrier gebruik word om daardie resultate te kry en die produk dan in groter maat beskikbaar te kan stel.